Goeiedag Graad 9's en welkom terug bij Toe Mami Na Teaching. Jy is ingeskakel vir jou vierde en laaste les vir EBW. In hierdie les gaan ons verder praat oor debiteren en ons gaan iets heeltemal niets doen vandaag, die debiteren grootboek. Goed Graad 9's, soos altijd gaan ons eerst begin met klein bietjie hersiening. Kan jy nog onthou wat se brondokumente is betrokke wanneer debiteure op skuld by ons koop of wanneer hulle skuld kom afbetaal? Stop gou hierdie video en bespreek dit ook gou in die klas of skryf dit gou neer. Ek hy goed graad 9 is, jou tyd is verby. Kom eens kyk of jy die regte antwoorde kon kry. Die brondokumente wat gebruik word, wanneer debiteure by ons op skuld koop, is een faktuur. Ons skryf vir hulle faktuur uit en ons hou die duplikaat faktuur as ons bewyse dat daardie transaksie plaasgevind het. Op dieselfde tyd, wanneer jou debiteure na ons toe kom om hulle skuld te kom afbetaal, gaan ons vir hulle kwitansie uitreik. Ons hou die duplikaat kwitansie as ons bewyse dat daardie transaksie plaasgevind het. Goed, so nou kan ons begin met die debiteure grootboek. Weet jy waarvoor word dit gebruik? Een debiteure grootboek dien as 'n hulp grootboek vir die besigheid, waar ons op 'n spesifieke tyd kan sien hoe vir elke debiteur vir ons skuld, deur elke debiteur se inligting apart op te skryf. Daagliks word transaksies geplaas in die debiteur se rekening in die debiteure grootboek om spesifiek te sien hoeveel hulle vir ons skuld. Onthou, jou debiteur kan enige oomblik by jou winkel instap, dan wil hulle weet hoeveel hulle aan jou skuld. Goed, nou kan ons aanbeweeg na die formaat van die debiteure grootboek. Soos altyd sal jy sien, hierdie grootboek het ook 'n opskrif, wat hier in hierdie geval is, die debiteure grootboek van Ikasi Kofu Company. Ons sal ook sien dat die debiteur se naam in vandag verskyn, as ook sy folionommer. In hierdie geval is het T. Jonker en hy is D1. Onthou, elke debiteur het sy eie unieke folionommer, so die volgende debiteur sal D2 wees, gevolg op D3 ensovoorts. Ons sal ook sien dat die datum is daarso, dis wanneer die transaksie plaasgevind het. Ons sien ook die besonderhede. In hierdie geval gaan dit wees die brondokument wat van toepassing is op daardie transaksie. By die folio gaan ons verwys na die joernaal waar die transaksie plaasgevind het. In die debiteure grootboek is daar ook 'n debiet en 'n krediet, as ook 'n saldo, en dit gaan ons later bespreek wanneer ons meer praktiese voorbeelde saam met julle doen. Kom ons kyk nou na 'n meer praktiese voorbeeld om die debiteure grootboek saam met jou te kan inoefen. Agter my gaan die inligting van T. Jonker nou verskyn. Hierdie inligting gaan ons gebruik om die debiteure grootboek nou te kan invul. Op die 1 Maart 2023 het die debiteur T. Jonker 'n beginsaldo van R3450 gehad. Goed graad 9 is, ons kan mos nou nie net die bedrag wat hy die vorige maand vir ons geskuld het net so afskryf nie. Dus gaan ons hierdie maand begin met die bedrag wat hy vir ons die vorige maand geskuld het. Hier gaan julle sien dat ons gaan begin deur om die datum in te vul en dan gaan ons sê rekening gelewer by besonderhede. Ons kan self skryf daarso saldo. En dan gaan ons in die saldo kolom slegs die bedrag skryf wat hy nou vir ons skuld, die R3450. Nadat ons die beginsaldo geboekstaaf het, kan ons nou na die res van die maand se transaksies gaan kyk en spesifiek moet dit in datum volgorde wees. Kom ons kyk na die eerste transaksie. Op die 7 Maart 2023, volgens die DJ, het T. Jonker goedere op skuld by IKC gekoop ter waarde van R1525. So hoe gaan ons hierdie transaksie oorboek? Kom ons kyk. Die datum is natuurlik die 7de. Ons gaan die faktuur en sy nommer by die besonderhede skryf en dan ook DJ, aangesien hierdie transaksie vanaf die DJ kom. Ons gaan hierdie transaksie aan die debietkant skryf. Nou, hoekom aan die debietkant? Kan jy die debiteure kontrole se T-rekening onthou? Debiteure kontrole is 'n bate en 'n bate raak meer aan die debietkant. So, in hierdie geval in my debiteure grootboek, wanneer hulle nou by ons op skuld gaan koop, gaan hulle skuld meer word. So ons gaan hierdie inskrywing aan die debietkant sit. So wanneer hierdie debiteur nou by ons op skuld gekoop het, maak ons sy skuld meer aan die debietkant. Maar hoeveel skuld hy nou vir ons?
Ons gaan sy vorige skuld vat, die vorige saldo, plus die bedrag wat ons nou bygesit het, om nou vir ons eindsaldo te kry. So, hoe sal hierdie saldo nou lyk? Die vorige saldo van 3450 plus die nuwe skuld, die 1525, gee vir ons nou 'n eindsaldo van R4975. Kom ons beweeg nou na die volgende transaksie. IKC ontvang op die 28ste R1200 vanaf T. Jonker as gedeeltelike betaling van sy skuld. Ons gaan weer die datum, brondokument en joernaal inskryf. So die besigheid IKC het geld ontvang van T. Jonker af. Dit beteken dat hulle skuld nou minder raak. Hulle skuld raak minder aan die kredietkant. So dit beteken dat ons in die debiteure grootboek nou aan die kredietkant gaan skryf. As ons in die kredietkant skryf, gaan ons hulle saldo nou minder maak. So hoeveel is hulle saldo nou? Goed, jy gaan gou hierdie een self probeer. Kan jy onthou wat ons in die vorige transaksie gedoen het? Ons het hulle skuld meer gemaak aan die debietkant. So wat denk jy gaan nou gebeur? Ons gaan nou die vorige saldo vat van R4975 minus die afbetaling van R1200. En dit gee nou vir ons 'n eindsaldo van R3775. Goed, graad 9's. Soos jy nou kan dink, in praktyk werk dit nie so dat ons net twee transaksies sal hê nie. So daar sal definitief meer transaksies wees waar die debiteur verder op skuld koop of verder sy skuld afbetaal. Maar kom ons veronderstel, hierdie is nou waar die debiteur eindig vir hierdie maand. Hoeveel skuld hy na hierdie twee transaksies? So aan die einde van maart maand skuld T. Jonker vir die besigheid R3775. En dit beteken ons gaan die volgende maand met daardie saldo begin. Goed, graad 9's. Net voordat ons hierdie les afsluit, gaan ek vir jou 'n kort opsomming gee van die debiteure grootboek. Gebruik hierdie tabel om jou te help om die twee transaksies wat ons behandel het, net vinnig kortliks op te som. Goed, graad 9's. So kom ons aan die einde van kwartaal 2 se lesse. Dit was my groot voorreg om hierdie kwartaal se lesse saam met julle deur te werk. Baie sterkte met julle Junie eksamen en ek weet met Tumamina aan julle sy kan dit net goed gaan.